Jy luister Mielie FM saam met my, Sharadel Venter, en vandag kuier Clara van Buyswater Dierekliniek by ons. Ek wil net vir jou sê baie welkom hier by Mielie FM. Baie dankie vir die uitnodiging. Ons waardeer dit opreg. Dis lekker as jy kom kuier. Ek wil vir jou vra, wat maak Buyswater Dierekliniek so uniek? So ons kombineer amper 36 jaar se ondervinding en ervaring met 'n persoonlike familiegevoel. Ons personeel is hoogs opgelei en ons gee regtig om vir ons kliënte asook ons pasiënte. Jo, okay, dit is verskriklik goed om te hoor. Julle is 'n familiegerigte besigheid eintlik. Definitief. En dan vir die begin van 2026, ek weet julle het verskriklik rof afgeskop, ongelooflik besig. Wat hou dit in? Wat is in julle beplanning vir die begin van die jaar? So in Januarie het ons nou tans 'n tandepromosie waar ons die hondjies en katjies se tande skoonmaak. Hy is op 'n 20% afslag. Dan in Februarie gaan ons 'n bewusmakingsmaand hê vir die katgriepvirus. Dit is 'n hoogs aansteeklike virus en 'n dodelike siekte, maar wat heeltemal voorkombaar is met inentings. Ons het ook Heels wat 'n honde- en katkos is, wat verskeie kompetisies en spesiale aanbiedings het vir die maand van Februarie. Okay, en dan behalwe vir julle kompetisies wat julle besig is om te hardloop, watse dienste bied julle nog aan? Ons bied verskeie algemene veeartseny sorg, so gesondheidsorg, inentings, sterilisasies. Ons het ons eie binnehuise bloedtoetse, ekstrale, ultraklank en asook bietjie meer gespesialiseerde dienste, soos om na ons voeltjies te kyk en dan ook ons katte wat ons dan nou laat skeer onder narkose. As jy vir die mede-diereliefhebbers daar buite enige boodskap kon oordra, wat sal jy wil hê hulle moes hoor? Diere is familie. Jy weet, hulle is nog 'n kind in die huis. Dis belangrik dat 'n mens die regte navorsing doen. Watse tipe dier jy kry, watse ras jy kry, of as jy nou net 'n lekker Afrikaans hondjie het, daar's baie navorsing wat daarin moet gaan en dis belangrik dat 'n mens moet vrae vra. En daar is nie dom vrae nie. Jy weet, bel jou veearts, praat met die ontvangsdames. Daar's altyd iemand wat jou gaan wil help. Moenie net Facebook toe hardloop nie. Vra liewerste direk en jy weet jy gaan antwoorde kry van professionele wat elke dag hiermee te doen het. Ja, navorsing. Yes. En dan as enige iemand julle aan die hande wil kry of wil weet waar julle geleë is, hoe kontak mens julle, hoe gaan mens voort daarmee? So ons is geleë by 40 Kenneth Kaunda weg in Buyswater. Ons kan gekontak word op ons telefoonnommer by 051 436 6604. Ons werk wel vir afspraak, sodat ons genoeg tyd kan afstaan om ons kliënte behoorlik te help en alles behoorlik te kan deurgaan. Ons is ook beskikbaar op ons e-posadres info@buyswatervets.co.za. Daar het julle dit. So julle kan bietjie vir Buyswater Dierekliniek daarso in Buyswater gaan kuier. Ek sê vir jou verskriklik baie dankie dat jy vandag by ons uitgekom het en ek hoop om julle vinnig weer te sien. Definitief baie dankie vir julle.